Die word net gecancel. Ek en my pa, ons debate nou in die kar. Ek sien ek en hy is nou weer, ons is nader aan mekaar. Want ek en hy moet mekaar sê, kan 'n mens nog dit sê? Ah, ah. Kan jy dit sê? Ek vra my ander dag, kan 'n mens nog sê goffel? My pa sê jy kan nie sê goffel nie. Wie wat 'n goffel? 'n Goffel, man, 'n dakskroef. 'n Gravel donkey. Nou sê my pa, jy kan nie sê goffel nie. Mens kan nie sê ander mense is 'n goffel sien nie, is lelik. Ek sê, "Daddy, maar wie maak ek seer? 'n Goffel weet mos nie hy is 'n goffel nie. Niemand kyk in die spieël en sê, "Ooh, ek is 'n goffel nie." Ah. Het jy al met 'n goffel gepraat oor 'n ander goffel en besef die goffel weet nie hy is 'n goffel nie? Ek en 'n goffel is en julle, ek sal nie weet nie. Niemand sê vir jou jy's 'n goffel in jou gesiggie. Imagine vanaand gaan julle huis toe. Hy praat van goffels, maar het hy in die spieël gekyk? Ek weet nie. Die woord maak niemand seer nie. Sien jy, hy spelling bee op TV, ESPN spelling bee. Nou jy sien jy hy die spelling bee. Ek like daar goed te kyk, want dis goede wat ek nie kan doen nie. Ek admire dit. Hulle kan goed spel. Ek kan met spelchecker nog steeds. Hulle spel groot woorde, oom, groot. Hulle gee die kinders woorde. Your word is onomatopoeia. Jo. Ek sê jo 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 jo. Jo. Al skryf hulle dit daar, aan spel ek dit nog steeds verkeerd. Ek kan nie. Jy moet my klein woorde gee. Apple. People. Maar jy moet sê people. En ek moet weet die e is eerste. Want anders gaan ek poepel spel. Please use it in a sentence. Ek het hom in sy poepel geskop. Dis 'n fout, nee. As ek daar gewerk het, ek moet daar werk, joh, julle sal my sien. Ek sal curveballs ingooi. Kinders is mos slim, man. Hulle spel kwai. Ek sal 'n curveball ingooi. Curveball. Sit hom, gly hom nie uit, jonge slim. Gee hom 'n woord wat hy nog nie gaan gehoor het nie. Dis die finaal. Staan hy kind daarvoor. Jou woord is goffel. Your word is goffel. Language of origin, Western Cape. Synonyms, dis nou woorde wat dieselfde beteken. Ek help net die ander mense wat publieke skool toe gegaan het. Your synonyms are: a goffel is also known as a dakskroef or gravel donkey. Gravel donkey. Can you please use it in a sentence? Your sentence is, jy mos moet 'n goffel in die weer, joh. Goffel, GOFFEL, goffel. Ding ding ding.